Kobus Kudu en Silla Suiwerm het heerlik in die koel reën gestap terug na Oupa Uil toe. Maar dit het begin donker word en hulle moes eers 'n bietjie onder 'n boom skuil, want die reën het begin swaarder val. Sjoe, Kobus, vandag was die beste dag gewees. Ek het nie gedink ons sou so 'n groot avontuur gehad het nie. Maar ek dink die heel beste deel was dat ek nie viskos geword het nie. Lag Kobus en Silla lekker saam. Hulle het nog so lekker gesels toe hulle oë albei toeval. Die volgende oggend toe hulle wakker word, ruik die gras sommer vars van die lekker reën. Daar het oral plasse water gestaan en al die klein diertjies het kom water drink. Oral het die klein goggaatjies in die gras rond gespeel. Kobus en Silla besluit om eers vir Oupa Uil te gaan vertel wat Olga Olifant vir hulle vertel het. My aarde julle twee. Ek het gehoop julle twee sou onthou het van die ou uil. Ek het nog die hele nag gewonder waar die reën vandaan kom. En toe, wat het Olga vir julle gesê? Vra Oupa Uil nuuskierig. Ooh, Oupa Uil, ek was amper viskos. Odette Olifant het water op ons gespuit en toe het ek in die water geval en ek kon hoor hoe die vis beplan om my op te eet vir aandete. Sê Silla sonder om een keer asem te haal. En my aarde Silla, stadig nou eers. Haal asem, klein ding. Julle gaan van voor af moet begin asseblief. Hierdie ou uil kan nie bybly as julle so vinnig praat nie. Kobus en Silla lag lekker vir Oupa Uil en Kobus begin die storie van voor af vertel. Ver, ver in die lug, baie hoog, speel die wolke en die wind met mekaar. Elke dag skyn die son en bak die aarde warm. Die son is baie trots op sy werk. Hy laat die plante groei en maak ons lywe lekker warm as dit 'n bietjie koud raak. Maar soms is die son 'n bietjie stout. En dan maak hy die aarde te warm. So warm dat al die water verdamp. En dan styg die klein waterdruppeltjies op na die wolke, waar hulle dan saam met die wind in die wolke speel, vertel Kobus baie trots. Toe nou Kobus, dis nou my beurt, sê Silla opgewonde. Die klein warm waterdruppeltjies speel rond in die wolke en klou dan aan mekaar vas as hulle rondom talie. Die druppeltjies speel so lekker dat hulle uiteindelik in 'n groot wolk verander. My genigtig julle twee, dit is wonderlik. Ag, baie dankie dat julle vir my kom vertel het. Nou weet ek ook waar die reën vandaan kom, sê Oupa Uil tevrede en vryf met sy snavel oor sy vlerke. Nee, Oupa Uil, die storie is nog nie klaar nie, sê Silla. En nee, vra Oupa Uil verbaas. Nee, soms raak die wolk so groot en vet van al die waterdruppels dat hy nie meer kan bo bly nie. Dan fluister die wind vir die wolk dat hy die waterdruppeltjies moet laat val. En dit is hoe die reën op die aarde beland, sê Kobus Kudu en stoot sommer sy kudu-bors ver uit. Ons het die beste geheue, Kobus. Ek dink nie ons sal ooit hierdie storie vergeet nie, sê Silla trots. Ja, ek ook nie, lag Oupa Uil saam. En so het die storie van waar die reën vandaan kom oral deur die groot bos versprei.